Geliefde daar, kyk, kom ons klap hande, hy is ingeseerd vanmorgen, voorgestel aan die Here, en onthou, Frik, jy en Christine, ek weet haar gesondheid, laat haar nie toe ook hier toe kan wees nie, maar julle te verantwoordelik, en die Here het verantwoordelikheid op die skouers geplaas, om hierdie klinkies groot te maak, tot ere verheerliking van sy naam. Prys die Here. Geliefdes, vanoggend gee die Here vir my hierdie klein kort, is my teksversie, ek gaan nog meer lees, maar die teksversie sê, want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Dis Filippense 2 vers 5. Ons gaan deur baie seisoene. Julle weet wat seisoene is. Ons het nou deur die herfst gegaan, is nou in die winter, dan sien die meeste van ons, baie mense hou van die winter, ek is nou een van hulle nie. Dan sien ons uit na die lente, dan weer uiteindelik die somer. Dit is maar die jaarlikse seisoene wat ons het, dan is daar ook seisoene, in die kalender van die Here, die profetiese seisoene wat in die Bybel aangaan. Ons het verlede week 'n huiskerk gehad wat ek aangebied het, waar ek toe vir mense, maar die Here lê dit so op my hart, dat ons eintlik in die tye lewe, mense sê al die jare ons lewe die laaste dae, maar daar is soveel dinge wat in vervulling gaan. En ek vra toe 'n bietjie vir mense, hoe dink hulle waar is ons in Openbaring in die tydlyn? Want meeste Christene glo dat ons weggeraap word wanneer ons kom, dat dit gebeur voordat die Antichrist sy verskyning maak. Baie mense sê voor die Antichrist sy verskyning maak. Die woord wat ek bestudeer sê nie, die Antichrist is reeds aan die werk. Hy word net geopenbaar wanneer die kerk weggevat word. In ander woorde, die wat hom kan identifiseer. En die rede hoekom ek die vraag vra, want ek sien so baie dinge wat gebeur. Ek vra die vraag of die perde, die eerste 4 perde, die eerste 4 seels nie al oopgemaak is nie. Julle weet, baie van julle sal weet die perde waarvan ek praat, is die wit perd, die rooi perd, die swart perd en die vaal perd. Nou die wit perd, nou hoor jy, dit is nie my boodskap nie, dit is nou maar net vir interessantheid, dit gaan oor seisoene. Die wit perd natuurlik, sy ruiter het 'n boog in die hand, en 'n kroon op die kop. En eintlik het hy die mag in die hand, die wapen, maar hy kies 'n vrede, maar eintlik 'n vals vrede. Hy het die swaard of die boog in die hand, maar hy kies 'n vals vrede. En nou sien hoe daar deesdae gebeur word, hierdie vals vrede, hoe daar eintlik 'n oorlogssituasie is, maar kort word dinge uitgestel. Kort word daar deals gemaak. Julle weet waarvan ek praat. Hier in Iran is elke keer as daar 'n nuwe deal, en dan word die vrede weer uitgestel vir 30 dae, en dan weer vir 60 dae, en so gaan dit aan. En dit wat mense nogal wonder. Ook aan die gang, tog is daar oorlog rondom Israel aan die gang. Aanvalle en al die tipe van dinge. En die swart perd, wat bring die swart perd? Hy bring armoede, die weegskaal. Wat voedsel so duur gaan word, dat baie mense in huise gaan wonder, wie gaan eet en wie gaan kyk. En kyk wat is besig om te gebeur nou met brandstofpryse. En die gevolg daarvan is nie lank nie, dan gaan voedsel net so duur word, want dit word vervoer. En natuurlik die vaalperd is die peste en plaag siektes begin. En ons het al lang al te doen met allerlei plaag, peste, siektes, en as die een verbygaan, dan kom die volgende en ook nie onder mense net nie, selfs onder ons diere. Daarom het ek die vraag gevra, gesê, waar is ons in die tydlyn? Ek persoonlik glo natuurlik dat die wegraping eers gebeur wanneer die 6de, die 5de seël is natuurlik die wat reeds in die hemel is, wat vra, hoe lank nog, Here? Hoe lank nog voordat ons vergeld gaan word en waarvan hulle wit klere gegee word? Dis hier in Openbaring 6. En dan word die 6de seël opgemaak, en dis wanneer die son swart word soos 'n sak, en wanneer daar aardbewings al die goed gebeur. Dis wat ek persoonlik, maar dis maar my gevoel. Maar die vraag het daaroor gegaan, as jy gereed, die vraag het daaroor gegaan, hoe lyk jou lewe? Waar is jy? Een dametjie het gesê, sy glimlag, die goed maak haar nie bang nie, maar haar opgewonde, want die woord van die Here gaan in vervulling, en sy weet waartoe sy gaan, sy ken die einde van die storie. Dit laat my dink aan Amir Tsarfati, ek weet nie wie van julle weet van Amir Tsarfati nie. Dis 'n Jood in Israel, maar hy's 'n Christen, is 'n Messiaanse Jood. En hy word baie keer kwaad. Elke keer kyk lees ek sy goed en sê hy word eintlik kwaad as Donald Trump nou hierdie goed so uitstel, né? Maar dan weet hy ook wat dit moet so gebeur, want hy ken die einde van die storie. Iran kan nie, daar kan nie 'n regime change ooit in Iran wees nie, want dan kan die woord nie in vervulling gaan as Iran en al hierdie lande gaan Israel inval nie. Is dit nie so nie? Nee.
So dit is goed om te weet, ons ken die einde van die storie. Daarom sê hy ook, as 'n Israeliet, as 'n Jood in Israel, pla dit hom. Maar as 'n gelowige verheug dit hom. Hy weet sy land gaan deur 'n baie moeilike tyd gaan. Maar hy ken die einde van die verhaal wanneer Jesus terugkom vir sy eie. Toe sê hy vir die dame, dis goed om so te voel. Dis goed om so te wees. Maar waar is die omgee verander? Ons kan nie tevrede wees om te sê ek is alright nie. Ons kan nie tevrede wees om te sê ja, ek is gered, ek gaan dit maak nie. Wat van hulle wat agterbly? Wat van hulle wat nog nie daar is? Het ons nie elkeen 'n opdrag gekry? As die opdrag nie gaan dan heen, maak disippels. Doop hulle in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om te doen wat ek julle beveel het. Dit is die opdrag, Matteus 28, wat ons het. Maar dit is seisoene, maar daar is ook 'n ander seisoen, daar is kerkseisoene. Elke jaar in die kerkseisoene. Wat gebeur hier om Desember? Hier rondom Desember dan herdenk baie die geboorte van Jesus. U weet, baie van u weet hoe ek natuurlik voel daaroor, en daarom het ek, maar ek voel ons is so aan die einde dat hierdie seisoene belangrik is, en dat ek ook gesê het dat as Jesus dan nie daai tyd gebore is, dan is hy waarskynlik daardie tyd, as jy nou kyk na die Bybelgeskiedenis, hy waarskynlik in die moederskoot geplaas daardie tyd. Maar wat belangrik is, die belofte het gekom, Jesus is gebore, en dis in die jaar van die kerk herdenk ons die geboorte van Jesus. Nie lang daarna nie, 'n paar maande daarna, dan herdenk ons iets wat nou 33 jaar later gebeur het, dit is die kruisiging van Jesus en sy opstanding, Goeie Vrydag en die Goeie Opstanding Sondag, wat baie mense nou Paasfees noem of die Paasnaweek. Dan herdenk ons dit. Al hierdie goed het reeds gebeur, maar ons herdenk dit. En dan 7 weke later, eintlik 40 dae later, die hemelvaart van Jesus, en dan beloof hy ons, maar hy los ons nie wees nie. Daar's nog 'n belofte wat in vervulling gaan, as ons die hemelvaart beteken, hy kan gaan. Soos wat hy gesê het, of vir ons gaan plek gereed maak, Johannes 14, of ons te gaan plek gereed maak, in sy Vader se huis. Maar hy los ons nooit weer alleen nie. Ons moet net wag, net vir 'n rukkie wag. Of hy sê vir hulle, gewag julle net, oor 'n paar dae, dan stuur ek vir julle krag van bo, en dis natuurlik die Heilige Gees wat gestuur word, of ons die krag te gee, sodat ons nie alleen hoef te staan nie. So gaan ons deur hierdie seisoen, en elke jaar, maar hierdie jaar het ek baie meer klem daarop gelê, want dit voel vir my, dis die laaste kans vir herlewing van die kerk, dis die laaste kans wat ons het. Ons het dit gesien, en ek het ook gesê, dat baie pastore, baie sal sê, ag, kom beleef die Heilige Gees, en kom hoor die woord onder die krag van die Heilige Gees, en dan wonder ek, is die Heilige Gees betrokke? Ek sien hy is nie. Maar jy vat 'n man se woord, ons moet die Gees van die Here toelaat om self te werk, en jy sien hoe die Gees van die Here in hierdie kerk werk, nee. Al voor Paasnaweek, die Gees het vir ons 'n paar dinge gewys, hoe hy iemand beskerm, omdat ons daai persoon voor die tyd gebid het vir dit wat nog moet gebeur. Ons nie geweet nie, julle weet van die waar hy gebid het hier, daai Sondag, dat wat ook al hier binne aangaan, dat die Here dit sal beskerm. En daardie middag is hy in ongeluk in sy breekdanig, julle weet daarvan, nee. Hoe die Here haar beskerm het, hoe die Gees, die Heilige Gees die beskerming gedoen het. Ek het ook agterna gehoor van die wonderwerke by die genesing wat gebeur, by die gesondmaking. Hoe die Here beskerm het, maar ook genees het. 'n Paar dae later, nog net die week voor die Pinkster Sondag, weet u van nog 'n gebeurtenis. Vroutjie wat beroerte gehad het, verlam aan die een kant. En dan weet ek ook, ek gaan nou iets sê vir julle hieroor, hoor. Want dan weet ek, daar's baie mense wat soms, en dan besê, weet jy, ons weet dit nie, ons kom dit agter nie, want nog 'n gawe van die Heilige Gees is onderskeidend. Dat jy kry baie keer mense wat die binne, ag, die pastoor praat alweer oor daai en of oor daai en daardie ding, daai onderskeiding is daaroor. Die Here gebruik sekere mense, dit gaan nie om die mense te vereer nie, dit gaan om die Here te vereer, onthou dit nie, hoor. Goed, wat er gebeur het, wat daar volkome genesing gebeur. So nou kom ons by die genesing. Een is die beskerming, die tweede is die genesing wat kom, die derde is die gawe van die Heilige Gees. Toe ons op Pinkster Sondag hier bid, ek sien die vrou is vanmôre weer so onder die Gees van die Here. Maar die Gees van die Here vat en daar manifestasie is, dit maak baie keer mense ongemaklik. Want hulle nie besef nie, baie keer is daar ander dinge wat die Gees eers moet uitboender in die liggaam. Dis hoe daar sulke manifestasies baie keer gebeur soms. Maar sy ontvang die doop van die Heilige Gees. Sy praat ewe skielik haar hemelse taal. Sy profeteer in die taal. Sy sê die hele Johannes 15 op in die taal. So nou kom wys die Here hoe hy deur 'n mens werk. En die vierde ding het in verlede Sondag gesê, van al wil jy nie 'n gawe hê nie, al begeer jy nie 'n gawe nie, al het jy dit nie,
het ek vir julle gewys deur Cornelius, dat sonder die Heilige Gees, kan jy nie deur heiligmaking gaan nie. Jy het die Heilige Gees nodig. En die woord van die Here sê, Hebreërs 12 vers 14, sonder heiligmaking sal jy God nie sien. Kan dit maar gaan lees. Jy het dit nodig. Jy moet ten minste die Gees se stem kan hoor. Jy moet ten minste sy stem kan hoor, maar dan wil ek vir jou sê, dan gaan jy nog steeds uit eie krag moet werk. Dit is soveel beter as die Heilige Gees in jou kan woon en jou van binne af kan verander en jou wil kan verander. Die Here sê, vra my naam, ek sal doen, so die Vader die Seun verheerlik sal word. En dan vra mense baie keer dinge en dit gaan nie in vervulling nie. Nou wat gaan nou aan? En jy het die Gees toegelaat om jou te verander, want weet wat gebeur eintlik? Dis nie dat die Here jou wil doen nie. Hy verander jou wil. Hy verander jou hart, hy verander jou begeertes, jou behoeftes. Dat dit in lyn met hom kom. En as jou begeertes in lyn is met sy wil, dan sal hy altyd ja sê vir jou. Hoor my maar vandag. Hy sal altyd ja sê vir jou. Nou kom ons by die tyd wat sê, goed Here, ons is nou deur al hierdie goed gegaan. Ons is nou deur u geboorte. Ons is nou hier deur u kruisiging. Ons is nou deur die hemelvaart. Ons is nou deur die uitstorting van die Heilige Gees. Wat doen nou? Begin ons nou maar weer. Dan gaan ons maar 'n rukkie ons kerk maar nou tot alles weer begin. Paulus sê hier in Filippense 1, hier van vers 27, die opskrif sê, vermaning om te volhard. Nou moet ons op 'n punt kom, as jy nou daar is, dat jy die Gees van die Here ontvang het, of jy is bewus van hierdie dinge, as jy dit nog nie ontvang het nie, dan moet jy dit soek. Jy moet 'n behoefte hê daaraan. En ja, daar is altyd die beskikbaarheid deur die opleg van hande, nee. Maar soms kan die Here net deur jou hartsverandering, kan die Gees van die Here op jou kom. Wat nou? Nou moet ons volhard. Party mense gaan maar net, dan begin ek nou maar weer van voor af, so ritueel. Jy moet volhard, jy moet nou dit wat jy ontvang het, moet jy in ons gaan gebruik. Al is dit dan nou net om die weë van die Here te loop, sodat jy eendag ook by hom sal wees wanneer jy kom haal. En dit gaan nie net oor die wegrap nie, hy het gepraat van die wegrap. Dit kan nog baie jare wees, my broer, my sussie, maar jou lewe is beperk. Ons het vanoggend hier gebid vir iemand wat 'n broer verloor het. Elkeen van ons is hy streepie getrek, daar is 'n dag. Met ander woorde, ons almal is eintlik maar die laaste dag, wat ons jare is eintlik maar min. Is dit nie so nie? Julle doodstil. Sê amen. Amen. En dis wat gebeur. Nou sê hy, ons moet volhard. En hoe volhard ons? Die eerste een is natuurlik broederlike eenheid. Hoe lyk broederlike eenheid? Ek het nou gevra van, partykeer hoor jy mense, of jy geestelik hoor jy, is maar mense wat so 'n bietjie bron. Nee, ag, hy het sy naam, sal weer daai en daai dinge, wat van my. Ek wil net vir jou sê, as jy die klein toetjie, die Here sê, my liggaam moet volledig wees. Hy sê, my kerk is my liggaam, en is my bruid. Hulle het lammers geoffer, vir ons sondes voor Jesus vrygestel. Hoe daai lammers gelyk, ons altyd twee goed, ons altyd manlik, so daai mense wat altyd wonder, is God manlik of vroulik? Moenie daaroor wonder nie, is manlik, en ons altyd sonder gebrek. Hoekom? Want Jesus Christus is volmaak, hy is sonder gebrek, en ons is veronderstel, hierdie liggaam moet in eenheid wees, altyd. So dit maak nie saak of jy nou die hart van die liggaam is, en of jy soos pastoor Andre altyd gesê het, die galblaas is nie. Jy is deel van die liggaam. En jy dalk nie dieselfde funksie nie, maar jy is nodig om die liggaam volledig te maak. Die liggaam kan sonder jou leef, maar die liggaam is dan gebreklik. En Jesus is nie gebreklik nie. Elkeen van ons moet nooit minderwaardig teenoor 'n ander een voel nie, maar moet ook nooit meerderwaardig oor 'n ander voel nie. Elkeen moet die ander een dien, elkeen moet minderwaardig, elkeen moet na 'n ander een opkyk. Elkeen van ons moet nederig wees. Maar ek wil vir jou nog 'n ding sê. As jy daai gevoel het van ek is minder werd, dan moet jy jouself werk. Maar dan gaan dit oor eer, eie eer, dit gaan nie oor eer vir die Here nie. En as jy nederwaardig voel, is dit dieselfde ding. Want jy sien die Here gebruik mense wat hulle ook beskikbaar stel. As jy 'n talent ontvang het, kom ons sê jy het 'n musiektalent of 'n sangtalent, het jy dit al beskikbaar gestel? Het jy al gekom en gesê ek wil my talent graag gebruik om die kerk te bou, om die Here te vereer? Of hou jy dit vir jouself? Wat 'n talent dit ook al mag wees. Het jy al gekom en gesê, Here, hier is ek, gebruik my. Maar dis wat ek gedoen het. Dis wat ek gedoen het, die Here gesê het. Reg, maar weet jy waarvoor jy jou inlaat? Want ek wil net vir jou sê, jy kan met daai mense gebeur waaroor die getuienisse so gaan.
Gaan vra vir hulle wat agter die skerms gebeur. Gaan vra vir hulle die moeilike tye wat hulle gegaan het en nog steeds gaan. Gaan vra vir hulle oor die sielkundige stryd wat hulle nog steeds stryd. Jy vra voortreffelike werk as jy wil werk in die liggaam van Christus, as jy nie tevrede is om net een van die minder belangrike orgaantjies te wees in die liggaam nie. Dis goed dat jy dit vra, maar weet net, dis nie maklik nie. Weet net, jy gaan baie wakker lê. Weet net, jy gaan baie moet opoffer, baie dinge moet prys gee. Ek praat baie keer vir Pastor Anne-Marie dan ek sê, dit is so lekker wees om voltyds weer die boerdery op te gaan. Dit is so lekker te wees om te ry wat ek wil ry, en dan kom daai vleeslike weer so in. Maar jy gee dit prys vir die Here. Jy gee dit prys vir die Here wat jy wil vir die Here doen. Hy verander. Moenie dink jy het nie nog steeds behoeftes, jy het nie nog steeds dinge nie, maar jy leer om dit te kruisig. So jy vra 'n voortreffelike ding, en die Here, dis die een ding, is jy moet jouself beskikbaar stel. Die tweede ding is, die Here moet weet wat 'n vermoë jy het. Wat 'n vermoë. Ek sal nooit vergeet nie, toe dit geprofeteer is oor my, dat ek in die bediening ingaan. Ek staan nog daar in die gedagtes en sê, dink op myself, finansies, kerk begin, al die goede nodige. Ek dink dit nog, toe word oor my geprofeteer en gesê, en die Here sal alles vir jou gee wat jy nodig het, maar jy moet dit glo. Die Here het my nog nooit in die steek gelaat nie. Maar jy moet beskikbaar stel. Help nie jy mor en jy berom oor ander wat dalk genoem word, maar jy is nog nooit beskikbaar gewees nie. Glo vir my. Ek sien 'n advertensie van 'n kerkie in die FSA, oulike pragtige kerkie. Daar staan vol seil. Nou lees ek die storie. Wat het nou gebeur? En die kerk was so leeg geloop. Weet wat het gebeur? Net een ding. Die pastoor het gesterf. Nou hoe lyk die liggaam dan vir die huis? Waaroor het gegaan? Het dit gegaan oor die pastoor? Het almal daar gegaan en almal die pastoor aangaan? Waar is Jesus? Waar is die liggaam? Waar is die omgee vir mekaar? 'n Familie, ek is nou die vader van ons familie. Maar die familie gaan net mekaar uitspat as ek nou sou sterf. Ja, daar sal seker 'n traan of twee gepluk word, né? Jy laat 'n bietjie huil. Sal julle? Okay. Hulle het al so 'n bietjie huil oor my, né? Maar die familie gaan aangaan en as daar nou 'n leier nodig is, gaan iemand seker opstaan as die ouma nou die leierfiguur waarskynlik ook, dan weet ek nie, maar hulle gaan bly staan. Maar ek kom uit 'n familie uit. Toe ons pa sterf, toe span die familie uitmekaar uit, want hy is die gom wat alles in mekaar gehou het. En dit baie keer in die kerk. En die probleem is dat dit is nie reg nie. Dus ek so dankbaar toe ek 'n pastoor gerede vir Paasnaweek dat ek hier kan wees nie, ek kon toe nie uitkom nie, dat hier daar mense is wat opgestaan het en die ding aan die gang gehou het, of hulle nou kan preek of nie, maar daar moet iets aan die gang gehou. En dis wat moet gebeur. Ek sal graag wil weet as my kop neer lê, en dan Andrea kop neer lê, dat hierdie gemeente nog sal kan aangaan. Maar dit gaan uiteindelik oor Jesus, dit gaan nie oor jouself nie. Dit gaan oor mekaar, om vir mekaar op te gee. So ons moet 'n broederlike liefde kan aangaan. Dis een van die eerste dinge. Ons moet nou die Gees ontvang. En die Gees van die Here gee vir ons vermoëns, hy gee vir ons krag, hy gee vir ons gawes. Ons moet kan aangaan. Die tweede een is ootmoed. Weet jy wat is ootmoed? Party kerke baie keer en hou hulle vir ootmoedigingsdiens. Dis om jouself weer te verneder. Maar ek weet nie hoe kon spesiale dienste daarvoor moet hou nie. Ons moet elke dag onsself verneder voor die Here. Ons moet elke dag nederig wees. As jy daar buite 'n dokter is, fantasties. En jy buite 'n boemelaar is, great. Seker nou nie so great nie, maar dit maak nie saak nie. Maar hier in die kerk is ons broers. En partykeer gaan daai boemelaar dalk in die liggaam van Christus iets meer doen, meer gewillig wees, nee, is dit nie so nie? Ja. Hier moet ons die ander hoër ag as onsself. En dit sê die pastoor. Die pastoor is nie hier om te kom regeer nie. Die pastoor is hier om saam met julle te dien en maar net die leiding te neem. Ootmoedigheid. Met ander woorde, en dis die voorbeelde wat Jesus gestel het. Hy het broederlike eenheid gehad. Toe hulle hom roep en vir hom sê, hoorie, jou ma, jou moeder en jou broers soek jy. Toe sê hy, wie is my moeder en wie is my broers? En hy wys so oor die disippels, hy sê, daar is my moeder, daar is my broeder, daar is my suster. Hy sê, die wat in die huis van my vader is my broer, my suster en my moeder. Daardeur sê hy nie sy eie ouers is nie sy familie nie, maar hy sê, maar hierdie is die ware familie. Broederliefde. Hy het die voorbeeld gestel, nederigheid, ek gaan nou vir jou lees. Hy het die voorbeeld gestel vir nederigheid. En natuurlik was hy heilig. Die woord van die Here sê, hy is heilig, daarom moet jy heilig wees. Maar jy is nie onmiddellik heilig, jy baie mense is skynheilig, né? Hoekom heiligheid?
Heiligheid kom deur die werking van die Heilige Gees. Daar's net een manier, of twee maniere. Die een is, die Gees van die Here kan vir jou wys wat verkeerd is. Die Gees van die Here, die Heilige Gees het baie met my gepraat voor ek die dooping ontvang. Maar dan moet jy uit eie krag gaan en probeer doen wat die Here wil. En ek wil vir julle sê, julle sal baie hoor, ek praat van die Fariseërs of die nuwe Fariseërs. Dis eintlik mense wat vandag die wet wil voorhou en eie krag dinge wil doen. Jy kan nie uit eie krag dit doen nie. Jy kan nie. Die beste is dat die Heilige Gees jou verander om soos hy te wees. Dis wat heiligmaking beteken. Met ander woorde, Paulus som hier so op in Filippense 2 vers 1 en 2. Dis nog nie eers die boodskap nie, hoor. Dis sommer maar net so 'n gedagte. As daar dan enige troos in Christus is, as daar enige vertroosting van die liefde, as daar enige gemeenskap van die Gees, as daar enige innige tederheid en ontferming is, maak dan my blydskap volkome deur eensgesind te wees en dieselfde liefde te hê, een van siel en een van sin. Paulus sê eintlik, alles en al wat ek julle vra, wees ten minste net eensgesind onder mekaar, wees lief vir mekaar. Goed, nou kom die ware boodskap hier van vers 3 af. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid met die een die ander hoër ag as homself. Ek dink dis wat ek nou gesê het. Ons het 'n regering wat deur, en dit gaan eintlik omtrent in elke land so, wat deur mense verkies is tydens 'n verkiesing. Nee, ons noem dit demokrasie, ek noem dit demonkrasie. Hoekom noem ek dit demonkrasie? Want dit werk nooit so uit nie. Jy verkies 'n ou, jy verkies 'n persoon. En weet jy wat is daai persone veronderstel om te doen? Hulle is veronderstel om vir jou te werk. Hulle is veronderstel om jou te dien. Jy is dan die ou wat die belasting betaal, jy betaal aan hulle salarisse. Hulle is veronderstel om jou te dien, maar hulle word hierdie konings, is dit nie so nie? Maak net soos hulle wil, lewe baie lekker en die wêreld kry swaar. En partykeer is dit in kerke ook so, dat jy nou 'n pastoor kry wat daar voorsit met pragtig en mooi lyk met sy soet en sy taai en sy blink ringe en horlosies en al daai goed. Die pastoor moet tog nie vir my kwaad word as hulle so aantrek nie. Ek sê nie almal is so nie, maar baie van hulle beleef jy eintlik maar net daar. It's all about me. Dit gaan nie oor die mense nie. Ek dink dis waarskynlik wat gebeur het in daai kerkie ook wat nou te koop is. Toe die koning van die kerk weg is, toe bestaan die kerk nie. Ons moet nederig wees, ons moet dit nie doen uit eie eer, of om iets te wees nie, dieselfde ook as jy daai behoefte het, om iets belangriks in die kerk te wees, moet dit wees, ek wil graag iets vir die Here doen, gaan nie oor, want ek wil belangrik wees nie. Goed. So moet nie iets uit selfsug of uit die eer doen nie, maar uit nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Vers 4, julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Dra ons mekaar nog, sien ons waar mense swaar kry. Gee ons nog om as hulle swaar kry. En die week weer iemand, ek sien dit baie in die kerk, en dit gaan nie hier oor tieners nie, hoor my, maar ek gebruik dit as 'n voorbeeld. Jy kry soveel dinge deesdae wat mense tiendes of die idee van tiendes aanval. Nou ek wil net gou vir jou vertel waar kom dit vandaan. Punt nommer 1, dit kom eintlik uit Abraham. Abraham het vrywilliglik, dis lank voor die wet, het hy begin om tiendes van die opbrengs te gee, einde van die oorlog, dit het hy gegee aan 'n koning met die naam van Melchisedek. Ons weet nie baie van Melchisedek, ons weet wel, hy was koning, priester en profeet. Waar hy vandaan kom, weet niemand nie, maar Abraham het hierdie ding ingestel, vrywilliglik, maar 'n tiende van alles. Baie later, ja, natuurlik, Jakob het ook later, sy eerste dinge, so baie mense het dit vrywilliglik gedoen, was 'n vrywillige gawe, was so dat die huis van die Here, dis ook die Here toe ook toe hy by die wet kom, en hy stel die Lewiete, wie is die Lewiete gewees? Die Lewiete is die 12de volk wat eintlik nie 'n eie tuiste gekry, nie 'n eie woonplek gekry nie, hulle het nie hulle eie besittings gehad nie, het nie grondgebied gehad nie, hulle was in diens van die volk, hulle is die wat die priesters geword het. En die Here het ingestel sodat die huis van die Here versorg kan word, dat die priesters versorg kan hê, maar die woord van die Here sê, want die arbeider is die loon werd. Daardie ou is aangestel na die posisie. Dis hoekom dit gekom het. Toe Jesus het kom vervul. So daai ding het nou weggeval. Mense is heeltemal reg. Maar wat het weer teruggekom? Die orde van Melchisedek. Jesus Christus is aangestel volgens die orde van Melchisedek. En hy stel die kerke. En mense wat die kerke moet mense help. En die kerke moet daar wees en die kerke moet daar wees. Maar ons wil nie ons hare in sakke steek nie. Ons soek verskonings.
En dit gaan nie net oor tieners nie, dit gaan oor ander ook te help. Ons soek verskonings, ons soek dit in die woord. Soek ons verskonings om te bewys dis nie meer nodig nie. Hoekom doen jy dit? Waar is jou hart? Is jou hart ooit vir die Here? Jy soek verskonings, ek het nie nodig om dit te doen. In plaas van om by die Here jou knieë te buig en sê, Here, wat het U nodig? Wat kan ek vir U doen? En dis wat Paulus gedoen het. Paulus het nie 'n nuwe ding ingestel. Hy het gesê, hy die tieners, hulle sê hy het nou ingestel die vrywillige offers. Weet jy wat? Hy het die vrywillige offers net teruggebring, wat lank al bestaan het. So dit gaan daaroor, maar dit gaan nie net daaroor, dit gaan om mekaar te dra. Ja, ek weet, ek ook. Ek kyk ook dat my huis versorg is, my kinders versorg is. Elkeen van ons, en ek dink nie dis onredelik om te verwag dat jy beseker maak jou huis is reg nie. Maar wat van daai ekstra? Wat van as jy ekstra het? Kyk jy na die ou daar oor die straat wat swaar kry, wie ou nie verbykom wat nie het nie. Maar ook nie net materiële dinge nie, ook net vir omgee. Praat nie van siekte, praat van om sommer net iemand te gaan besoek wat siek is by die huis. Iemand wat dan die woord van die Here net nodig het by die huis. Met ander woorde, ons moet mekaar omsien. Dis waar hy dan inkom waar ek vir die vrou gesê, dis goed dat jy bly is, dis goed dat jy opgewonde is, dat jy weet waartoe jy gaan eendag. Maar ons moet nie net na onsself kyk nie, ons moet ook kyk na die ander. Ons moet ook hê dat daai ou wat so ongelukkig lyk, as jy klaar is met daai persoon, dat hy ook gaan glimlag, as jy weet wat, al is die lewe hoe sleg hier, ek het die ewigheidsverwagting, om by Jesus te wees eendag. Hy sê, wat hierdie gesindheid met die julle wees, wat ook in Jesus Christus Jesus was, hoe lyk sy gesindheid? Hy wat in die gestalte van God was, het geen roof geag om aan God gelyk te wees, met ander, hy was eintlik van gelyk aan God, hy is God in die vlees. Hy sê vers 7, maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en in die mense gelyk te word. Met ander woorde, hy het nie gekom as God nie, hy het nie gekom as hierdie God nie, hy het gekom as mens. Hy is deur 'n vrou gebore. Hy het 33 jaar lank op hierdie aarde het hy geloop, 33,5 jaar dink ons, het hy op hierdie aarde geloop, hy het pyn verduur, hy het hartseer geken, hy het swaar kry geken, hy moes werk om kos op die tafel te sit. Hy het gewone liggaamlike funksies gehad, hy het nie nodig gehad om dit te doen nie, want hy is God, maar hy het dit gedoen terwille van sy liefde vir die mens. Hy het homself verneder uit liefde. Ons sê ons is liefde, die gemeente is liefde, regtig? Is jy bereid om homself te verneder van ander? Is jy bereid om nederig te wees teenoor ander? En ek preek nie net vir julle, ek preek vir myself ook hoor. Ek is nie die koning wat hier voor staan nie, ek preek vir myself ook. Vra hierdie vraag. Maar hy het 'n diensknegt geword, en dis nie al nie, hy het in die vers 8, en in die gedaante gevind as mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood, tot die dood aan die kruis. Hy was heeltyd gehoorsaam. Hy was gehoorsaam aan sy eie wette wat hy ingestel het. Hy het nie nodig om te volg nie as God. In feite, baie mense, die fariseërs, wat ek nou baie van praat, sê ja, dis die bewys. Hy het ook die wet gehou. Dis die waarheid nie. Hy het nie ook die wet gehou nie, net hy het die wet gehou. Geen mens kon ook die wet hou nie. Die Here sê dit ook baie in Matteus 5, dan luister hulle ook net so halfpad, hulle lees dit ook net so halfpad, waar Jesus daar sê, uitdruklik sê, ek het nie gekom om wet weg te vat, ek het gekom om te volbring. Nee. Volbring beteken nie weggevat nie, maar dit beteken ook, hy is afgehandel, is dit nie so nie. Ek het nou in die week tot my skok, kry ek sy SMS. En ek het blykbaar die 30ste April, toe ek nou Mosselbaai toe gery het, ek het graaf net bietjie te vinnig gery. Kom daar, ek gaan waarskynlik 'n boete kry van R700, want ek het tot 'n 80 so dat ek 111 km/h gery, weet 'n mooi fotootjie van my kar, alles, en dit is so, ek was die 30ste daar, op pad so toe, maar nou weet ek nie, maar dit is nie in die dorp self nie, dit is nou of in of uit, oop pad, so dit is wat, al wat ek is nogal redelik, ek weet op die oop pad ry ek redelik vinnig, maar in dorpsgebiede of daai gebiede hou ek by die wet, maar dit nou gebeur het ook, dat jy sien daai 80 bordjie, en by die 80 gaan begin jy nou afslek, en eintlik by die bordjie moes jy nou al by 80 gewees het, so ek weet nie of ek dalk 'n bietjie vinniger ry, of aan die ander kant dat ek 80 ry, nou die oomblik as jy sien, as jy 120 bordjie, dan begin jy al voet neersit, so een van daai twee dat gebeur. Maar ek wag nou, want dan iemand gaan moet besluit, 'n landros in die dorp gaan besluit, gaan ons vervolg of gaan ons nie, as hulle vervolg, moet hulle 'n dagvaarding by my kry, en as hulle nou nie by my kry nie, dan kan hulle nou in absentia besluit, okay, ons gaan dit afskryf, of nee,
Ons gaan vir 'n boete kry, dan gaan ek op Nytes, dan sal ek op die stelsel kan sien, want ek is nog nie daar nie. So, dis hoekom ek op hierdie stadium nog los. Maar as daai boete nou uiteindelik kom, dan moet hy betaal word. As die landdros hom wegvat, dan beteken hy is geskwas, hy is weggevat, hy is ontbind. Maar as hy nie is, moet iemand hom betaal. Ek moet hom gaan betaal, en as ek hom nie betaal, is ek in die moeilikheid. As ek nie kan betaal nie, dan is daar dalk 'n barmhartige Samaritaan wat sê nie, ek betaal hom vir hom. Hoor jy, is nie skuld nie, maar iemand betaal dit vir my. Dan is daai ding volbring. Die boete is betaal, is dit nie? En dis wat Jesus gedoen het, dis wat mense nie verstaan nie. Jesus het nie weggevat, hy het volbring, wat die mens nie kon volbring nie. En hy is die enigste, hy het die wet volbring, en hy het die straf volbring, deurdat hy in die kruis moes, waar ons moes sterf, het hy gesterf. En hy het uit die dood uit opgestaan, sodat ons die ewige lewe kan hê. Prys die Here daarvoor. So hy was gehoorsaam, en nederig tot aan die dood aan die kruis. Hy het vervul, wat ons nie kon nie. Hy sê daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. En ek wil vir jou sê, jy gaan ook verhoog word. As jy nie nederig is, en ons moet nie hier wil verhoog word nie, hoor. Maar ek kan vir jou sê, elke wonderlike ding wat gebeur, is die engele juig daaroor. Dit is ou Dawid, net as ek wil sê, ou Dawid toe hulle daai ark gaan terughaal en sy vrou, Salomo se dogter, ag nie Salomo nie, Saul se dogter. Kyk, sy het vreeslike veragting gehad, omdat Dawid het daar sy nagkere op en af gedaan, so dat elke 6 tree van blydskap oor die ark terugkom. En hy probeer dit in die kerk in kry, sê, mense, jy hoef nie bang te wees om te sing nie, jy hoef nie bang te wees om so 'n bietjie te beweeg nie, ons is ons bly in die Here, is dit nie so nie? Is julle bly? Ja, dit is so altyd vir my sê, julle is bly. So is die engele bly vir elke een wat sy hart vir die Here gee. Elke een wat kom sê, Here, gebruik my ook. Ek wil ook 'n diens van U wees. Al is dit daar buite, hoef U hier te wees. Ek wil ook daai lig gaan skyn. Maar ek wil jou verseker, die Here gaan ons verhoog. Hy sê ons gaan krone ontvang. Daarom het God hom uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat met elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Wow, ek is so bly. Of ek daar gaan wees, of hier gaan wees, ek gaan vrywillig, ek doen dit alreeds. Bely ek Jesus Christus as die Here. En ek buig reeds my knie. En ek doen dit gewillig. Maar daar gaan mense wees op hierdie aarde as ons weg is, wat gedwing gaan word. Hulle gaan geen keuse hê nie. En wie is die wat onder die aarde is? Dis hulle wat in die doderyk is, hulle wat in die hel is. Tot hulle, ek dink nou al is daarvan hulle, wat bely dat die Here Jesus die Here is, en dat ons se knie moes buig, en hulle buig hulle knie of hulle dit wil nie. En jy het 'n keuse. Jy het 'n keuse of jy uiteindelik as 'n verlore in die knie gaan buig. Want daai mense gaan die knie buig, maar hulle gaan nog steeds verlore wees. En of jy liewer die knie wil buig as iemand wat gered is. Iemand wat uiteindelik vir die Here is. Onthou wat ek jou gesê het, hy het hemel toe gegaan om vir jou plek te gaan berei. Hy het gesê in die woning by my Vader se huis is daar baie wonings. Ek gaan vir julle plek te voorberei, sodat julle kan wees waar ek is vir altyd. Vir altyd. Gaan ons daar kan wees. Vers 12, daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid werk julle eie heil uit met vrees en bewe, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Dis ou Paulus wat hier praat. Hy praat nou van hierdie gemeente, hierdie Filippense. Hy sê vir hulle, dis nou wonderlik as ek in julle teenwoordigheid is en julle so optree, maar julle moet ook as ek weg is so optree. Met ander woorde, dit moet nie gaan oor my ou Paulus nie, dit moet gaan oor hierdie gemeente. Daai pastoor wat oorlede is, dieselfde storie. In sy afwesigheid, ek afwesig is hier. Ek probeer, glo vir my, ek probeer elke keer hier te wees. Ek dink ek stel julle baie geteleer nie, maar dinge moet kan aangaan. Julle moet daai gesindheid hê, want dit kom uit die hart. Met ander woorde nie, ek het nou gepraat van skynheilig, né? Party mense is skynheilig. Dis soos daai ou wat ek het julle al vertel van, né? Kom die pastoor daar, sit hy daar in sy kar. Die pastoor aankom, sien jy net waar is. Die onderste sê nou ek hierdie vingers. Dan dink ek myself, hoekom? Die Here sien mos wat jy doen. Hoekom jy nou voorgee vir die pastoor? Nee. Of ek loop hier so by die gastehuis in, en dan ewe skielik 5 minute later, 10 minute later is die gastehuis leeg. Regtig. Ek praat nie nonsens nie, dit regtig gebeur. Maar mense ongemaklik voel, hoekom? Want hier
Hier is nou 'n pastoor in ons midde. Skynheiligheid. Ons moet voor die Here gaan verantwoordelik, nie voor my of voor die pastore of voor Paulus of enige van daardie mense nie. En ek gaan nie vir jou vertel wat sonde is, maar die Heilige Gees is die een wat jou oortuig van sonde, nee. So jy kan myself wel wonder as jy nou so maak, hoekom is daar nie in jou hart dat jy weet dat wat jy doen is eintlik verkeerd nie, nee? Vra maar na jouself, jy vraag vir jouself af. Goed, vers 14, doen alles sonder murmurering en teerspraak, sodat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. Skyn julle soos ligte in die wêreld. In hierdie wêreld. 'n Christen is eenvoudig net anders, jy tel dit dadelik op oor. Dit beteken nie hy is heilig nie, beteken nie hy het nie ook foute nie, beteken nie hy maak nie foute nie, beteken nie hy het baie dinge in die lewe nie, maar jy tel dit tog op, daar is net daai liggie wat skyn. Daai olie in die lampie, hy sê ligte in die wêreld deurdat julle die woord, hoe laat jy die lig skyn? Deurdat julle die woord van die lewe, met ander woorde aan hierdie woord vashou, as absoluut die autoriteit. Los op al die rustig aan dat. Die woord van die Here is die autoriteit. My tot roep teen die dag van Christus, dat ek nie verniet geloop of verniet gearbei het nie. En ek beleef dit baie keer hoor, dat mense hier uitgegaan het in hierdie kerk uit, wat hulle harte so kragtig vir die Here gegee het, of ten minste dit so gelyk. Dat hulle selfs jou gebruik later in hulle funksies en baie goed, want dis die pastoor, wat is dat die Here toegeleid en alles. En dan sien jy later, hoe hulle weer begin ontrafel. Hulle weer begin terug in die wêreld ingaan. Dan voel jy daar hier, wat ek nou verniet gearbeid. Was dit nou onnodig geweest? Ek dink ook nou aan hierdie ou pastoor, wie se kerk nou in die mark is. As die Here dit vir hom sou wys, hoe voel hy daaroor? Miskien het hy regtig gearbeid. Miskien het hy regtig gewerk. Miskien is die fout nie syne nie. Hoe voel hy daaroor? Dat alles uit mekaar uitval, die oomblik as hy weg is. Vers 17, maar al word ek as 'n drankoffer uitgegiet oor die offer en bediening van julle geloof, verbly ek my verbly ek saam met julle almal, en om dieselfde rede moet julle ook bly wees, en julle moet saam met my verbly. Is julle bly? Amen. As julle bly is in die Here, klap julle hande. Geef vir hom 'n lofoffer, geef vir hom 'n lofoffer. Ek gaan doen, en ek gaan dit gereeld doen, want ek voel ons is regtig in die laaste daaroor. En ek sal dit seker doen, alles in nog vir jare, waar die geleentheid daar is. Ons gaan nou gebed, ek gaan nou afsluit met gebed. En as ek amen sê, ek sê nou al, groet ek nou al die Facebook en die YouTube kykers, vir julle vra ek dieselfde. Kom by die Here uit, nie net by die Here uit, kom by daai punt uit waar jy sê, ek wil die Heilige Gees ervaar, ek soek die doop in die Heilige Gees. Iemand hande op my kom lê, of ten minste my hart verander, en so bid dat die Gees van die Here, want soms soos in Cornelius geval, val die Gees van die Here op mense, al is daar nie hande gelê nie. Maar ek wil ook vir julle sê, as ek amen gesê het, gaan my kamera afsit. En dan gaan ek 'n rukkie kans gee. As daar iets is wat jy moet vorentoe voorkom, as 'n gebed is wat jy nodig het, die opleg van hande wat jy nodig het, een of ander iets wat nog steeds pla, gebed, woord, wat dit ook al mag wees, as die Here jou lig optel om vorentoe te kom, asseblief, kom uit. Kom uit, dat ons jou kan bedien. Want ons weet nie van die dag van môre nie. Amen. Kom ons sluit vir die oog. Dierbare Vader, ons dankie vanmôre vir hierdie boodskap wat U gebring het. Here, help, dankie dat U vir ons in die eerste plek vlees geword het en gekom het hierdie jare toe, dat U deur die jare soveel beskerming in die bloedlyn gegee het, dat Jesus uiteindelik kon kom, gebore kon word. Dankie Here Jesus, dat jy uiteindelik gehoorsaam was, nederig was, gekruisig is, die prys betaal het aan die ou kruis en ook opgestaan het uit die dood. Dankie Heilige Gees dat U Jesus opgewek het uit die dood. Dankie Jesus dat U opgevaar in die hemel en dat U vir ons 'n plekkie gaan voorberei dat ons vir altyd by U kan wees. Maar dankie ook Gees van die Here dat U hier is, sodat ons bedien kan word, sodat ons kan sterk staan, dat U teenwoordigheid kan wees, dat ons tot geloof kan kom, dat ons die krag kan ervaar, die krag van bo. Ek vra dat elkeen hier sal salf, elkeen sal seën, elkeen sal aanraak met U krag vanmôre, Here. Ons dank U daarvoor. Ek bid Here vir mense vir gehoorsaamheid, om gehoorsaam te wees aan U roep, om gehoorsaam te wees vir julle nodig, het gehoorsaam te wees
as jy jou wil aanraak. Ek bid hier teen 'n gees van vreesagtigheid. Die Here sê, ek het julle nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Ek bid hier teen 'n enige gees van hoogmoed en trots in Jesus naam. Ek bid hier teen 'n gees van minderwaardigheid in die naam van die Here Jesus Christus. Ek vra dat elke mens opgehef geword, gesalf gaan word en sal besef watter rol, watter deel, dat hulle beslis deel is van die liggaam van Christus, dat hulle beslis bruid van Christus is en dat hulle die gees van die Here sal toelaat om hulle te verander sodat hulle gekleed kan wees in rein en fyn blink linne, soos wat ons sien in Openbaring 19, hoe lyk die bruid van Christus. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen.